Goeiedag en baie welkom by vandag se uitgawe van Sin Maak. Ons lees die Bybel saam omdat dit vir ons sin maak wanneer ons dieper delf daarin. Vandag lees ons saam in Romeine 5 vers 12 tot vers 21. Hierdie deel van Romeine waarmee ons nou besig is regtig vir 'n stuk wat baie amper kan klink of dit mekaar is, maar dit is nie mekaar nie. Ons moet net seker maak dat ons kop hou en sin maak van wat ons lees. So ons begin deur saam te lees vanaf vers 12. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld gekom het, en as gevolg van die sonde die dood, so het die dood ook tot alle mense deurgedring, omdat almal gesondig het. Voor die wet was daar reeds sonde in die wêreld, maar as daar nie 'n wet is nie, word sonde nie toegereken nie. Nietemin het die dood van Adam af tot by Moses geheers, ook oor die mense wat nie gesondig het op dieselfde wyse as wat Adam oortree het nie. Adam is 'n voorbeeld wat heenwys na hom wat sou kom. Maar die genadegawe is nie soos die oortredings nie, want as deur die oortredings van die een mens baie gesterf het die genade van God, ja, die genadegawe wat deur die een mens, Jesus Christus, gekom het, vir baie mense nog soveel oorvloediger geword. En die gawe is nie soos die gevolg van die een mens se sonde nie, want die oordeel oor een mens se oortredinge het tot veroordeling gelei, maar die genadegawe het tot vryspraak van baie oortredinge gelei. Want as daar deur die oortredinge van die een mens die dood deur daardie een mens begin heers het, sal hulle wat die oorvloed van God se genade ontvang het, ja, die gawe van sy regverdiging, nog soveel eerder deur die een mens, Jesus Christus, in die lewe regeer. Daarom dan, soos daar deur die oortredings van een mens veroordeling oor alle mense gekom het, so het daar ook deur die een mens se gehoorsaamheid optrede vir alle mense regverdiging tot die lewe gekom. Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens baie mense tot die sonde gemaak is, so ook sal deur die gehoorsaamheid van die een baie mense geregverdig word. Die wet het daarby gekom, met die gevolg dat die oortredinge toegeneem het, maar naarmate die sonde toegeneem het die genade net soveel oorvloediger geword. Dus, net soos die sonde deur die dood geheers het, sal ook die genade deur die regverdiging heers, en tot die ewige lewe lei, deur Jesus Christus, ons Here. Ek lees net tot daar verder. So, in Romeine 5 vers 12 tot 21, sien ons daarso is regtig waar jy moet kop hou, want dit klink of hy homself herhaal, en dan herhaal hy hom weer, en dan ontneem hy iets, en dan sit hy iets by, en dit klink alles baie die mekaar, maar dit is inderdaad nie. So Paulus begin in hoofstuk 5 vers 12, met 'n argument wat hy probeer voer, en dan vra goeders kom op, soos, hoe kan ons verantwoordelik gehou word vir iets wat Adam duisende jare gelede al gedoen het? Party mense voel dat dit nie regverdig van God is, om ook ons vandag hier en nou op grond van Adam se sondes te veroordeel nie. En dit is die vertrekpunt waarvan Paulus begin, in vers 12. As ons eerlik wil wees met onsself, moet ons besef, dat elke dag ons ook met die appel in die hand gevang word, soos Adam. So, nou begin Paulus in vers 12, met hierdie argument. Dan, soos wat Paulus deeltyd doen, soos wat ons ook sien in Korintiërsbrief, val hy homself in die rede. So, hy het begin die argument, en dan val hy homself in die rede deur iets anders te sê, en dan gaan hy verder in vers 14 tot 17, om die argument verder te voer. So, vers 12 is deel van die argument, en dan gaan ons al die pad weer na vers 14 toe, waar hy dan nou weer optel die lyne wat hy verloor het. Nou, tussendeur dit alles, vers 13 is amper soos 'n deel van die teks wat Paulus homself in die rede val. Soos baie keer wanneer ons ook in onsself in die rede val, en dan onthou ons iets anders, en dan kom ons terug daarna toe later. So, om verder sin te maak hiervan, kom ons begin voor. Soos deur een mens, so nou moet ons weet, dit is Adam, die sonde in die wêreld gekom het, dis natuurlik nou die versoeking. So met die versoeking wat daar was, destyds in Genesis.
met die sondeval. En as gevolg van die sonde die dood. So die sonde is ongehoorsaamheid. En jy is ongehoorsaam teenoor die wil van God. En omdat jy ongehoorsaam is in die wil van God, lei dit uiteindelik tot die dood. So Adam is die eerste mens wat versoek is. Hy was ongehoorsaam in die wil van God en hy het uiteindelik die dood op al die mensdom gebring. So het die dood ook tot alle mense deurgedring, omdat almal gesondig het. Nou val Paulus om dieselfde rede. Voor die wet was daar reeds sonde in die wêreld. So nou, wanneer hulle praat van die wet hier, so praat hulle dan nou van Exodus byvoorbeeld, Exodus 20 en in Deuteronomium, waar hulle dan nou verwys na die wet, die 10 gebooie. Maar saam met dit ook natuurlik al die ander wette, wat ons ook sien in plekke soos Levitikus. So, Paulus sê nou hierso, dat voor die wet was die sonde al reeds in die wêreld. Maar as daar nie 'n wet is nie, word sonde nie toegereken nie. Nou, hierdie mag dalk nou na 'n vreemde stelling klink, wat gemaak word. Maar dit is tog eintlik baie heel logies. So, as ons iets doen, en ons besef nie dis sonde nie, gaan ons dit aanhou doen, omdat ons dink is okay. Maar die oomblik wat ons hoor dit is verkeerd, dan sal ons moet probeer ophou om dit te doen, sodat ons ook uiteindelik 'n lewe van dankbaarheid het, waar ons in dankbaarheid tot God lewe. Kom ons vat byvoorbeeld die gebod rondom eer jou vader en moeder. So, in die eerste oogopslag sien ons dat in hierdie gebod sê hy die gesag wat oor my ingestel is in die gesin. Maar dit gaan meer as dit gaan oor meer as dit gaan oor die beginsel rondom gesagsposisies, mense wat aangestel is oor my. Byvoorbeeld die gouverneur, die regering, die president. Ons moet ook aan daai gesag onderdanig wees. En as ons byvoorbeeld nie ons dink is okay om 80 te ry in 'n 60 sone, dan is ons verkeerd. En as ons die boete kry en iemand sê vir ons, jy is besig om verkeerd te doen, dan sal ons dit nie weer wil doen nie, of moet doen nie. So, ons sal nie weet iets is sonde, totdat dit nie vir ons gesê word, dit is sonde nie. En dan gaan Paulus terug, nietemin, het die dood van Adam af tot by Moses gevolge gehad, geheers, sê hy. So, onthou nou, daar is ons nou die skepping, en die eerste deel wat ons sien, is dan nou die skepping, en dan gaan het nou al die pad tot by die wet van Moses, waar Moses dan nou in Exodus 20 ook die wet ontvang het, en dan vir die volk gegee het. Ook oor die mense wat nie gesondig het nie, op dieselfde wyse as wat Adam oortree het nie. Adam is 'n voorbeeld, so nou het ons eerste, waar Paulus sê, Adam is 'n voorbeeld, wat heenwys na hom wat sou kom. So hierdie heenwys is dan uiteindelik ook Jesus Christus. So Adam is amper die teenpool van Christus. So Adam was ongehoorsaam, hy was eiewillig, Adam het gesondig, hy was eerste. Saam met dit sien ons dan nou uiteindelik Christus is die teenoorgestelde. Hy is gehoorsaam. Saam met die gehoorsaamheid volg hy die wil van die Vader. Saam met die Vader se wil het hy nie gesondig nie. En verder het hy ook nie ingegee vir versoeking nie. En hy was dan dus ook die eerste wat gehoorsaam was. So dit is wat daar bedoel word. So Adam is die eersteen en Christus is die eersteene. Hy was die eersteen wat gesondig het en Christus was die eersteen wat gehoorsaam was. So dan gaan ons verder en ons lees. Maar die genadegawe is nie soos die oortredinge nie. So nou moet ons in gedagte hou. So die genadegawe verwys na die vergifnis van God, die sonde wat sy straf gedra is deur Christus, en die oortredinge is natuurlik die sonde. So die genadegawe is nie soos die oortredinge nie. Want as deur die oortredinge van een mens baie gesterf het die genade van God, ja, die genadegawe wat deur een mens Jesus Christus gekom het, vir baie mense nog soveel oorvloediger geword.
So, alhoewel die sonde daar was, die sonde was daar so van Adam se tyd af, beteken dit nie dat die vraag kom dan nou op, beteken dit dan nou die sonde is, of die sonde het meer impak as die genadegawe? Glad nie. Die sonde het nie meer impak as die genadegawe nie. Die genadegawe het groter impak as die sonde wat gedoen is. Hoekom? Want dit wys vir ons die liefde van God, dit wys vir ons die genade van God, en dit wys vir ons ook sy voorsienigheid. So die teendeel vind plaas met sonde, dit wys vir ons die toorn van God. Dit wys vir ons hoe hy kwaad word rondom sonde of teenoor sonde en sondige mense. So die oorvloed van die genadegawe is veel meer as die sonde wat gedoen is. En die genadegawe is nie soos gevolg van een mens se sonde nie, want die oordeel oor een mens se oortreding het tot veroordeling gelei, maar die genadegawe het tot vryspraak gelei. So, weer eens sien ons nou hierso iets van die genade. In die woord van genadegawe sien ons genade. En in hierdie genade sien ons dan nou God se vaderhart vir sy mense. So die vryspraak is beter en groter en oorvloediger as die oortredings wat gemaak word. Die oortredings is verkeerd, maar die vryspraak getuig meer van die genade van God. Want as deur die oortredings van die een mens, dis natuurlik nou Adam, die dood deur hierdie een mens begin heers het, sal hulle wat die oorvloed van God se genade ontvang het, die gawe van sy regverdiging nog soveel eerder deur die een mens, Jesus Christus, in die lewe regeer. So, ons sê daardeur dat ons sonde regeer ons nie, maar Jesus doen. So, omdat ons dan nou vrygespreek is deur hierdie genadegawe, gaan ons nie lewe volgens die sonde nie, maar ons gaan lewe volgens die wil van Jesus Christus. En daarom dan, soos daar deur die oortredinge van een mens, weer eens, soos ons by Adam, veroordeling oor die mens gekom het, vanweë die sonde. So het daar ook deur die een mens se gehoorsaamheid, so nou Jesus Christus, gehoorsame optrede vir alle mense regverdiging tot die lewe gekom. Genade. So ons kan dit ook sê, die genade het gekom tot die lewe. Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens, baie mense tot sonde gekom het, so ook het die gehoorsaamheid van een mens, baie mense tot regverdigmaking gebring. En daarom, in hierdie verse sien ons dan ook hoekom hulle praat van Adam is die eerste en Jesus Christus is die eerste. Want hy was die eerste een wat gesondig het en hy is die eerste een wat gehoorsaam is. Hy is die eerste een wat ons almal in sonde gedelf het, terwyl hy die eerste een was wat ons ook uiteindelik daar uitgehaal het. Dus, net soos die sonde deur die dood geheers het, so ook die genade deur die regverdige heers en tot die ewige lewe lei deur Jesus Christus ons Here. Hier in vers 21 sluit Paulus dan nou hierdie argument af wat hy het. Die sonde heers, soos die sonde die dood geheers het, so sal die genade ook deur die regverdige heersing tot die ewige lewe lei vir die mense wat in Jesus Christus glo. In hierdie deel wat ons nou saam gelees het, sien ons dat Paulus praat van die wet wat gekom het. Die wet maak die sonde meer, want nou weet ons daar's ons meer dinge wat ons verkeerd doen, en ons moet dit bely voor Christus Jesus. En wanneer ons dit dan uiteindelik ook bely, dan lewe ons in hierdie genade van God, wat beskikbaar is vir die mens, waarin die mens moet lewe. So dit mag dalk klink of dit nie sin maak nie, maar wanneer mense dit so stukkie vir stukkie deurgaan, sal dit uiteindelik alles sin maak. Tot volgende week. Goed gaan.